Ek is Neil Maria. Ek het Genio begin in 2009. Het die idee begin op universiteit. En nou het ons 'n besigheid, Genio Roasters. My liefde vir koffie het op universiteit begin. Ons het daar so koffie gemaak in die koshuis en van daar af het dit gegroei en ek het gaan deelneem aan die koffiekampioenskappe en dit het net nooit ophou groei nie. Ek het elektronies geswat op die pik en van daar af wou ek my elektronika met koffie kombineer het en die beste manier was gewees om 'n koffierooster te bou. So ek het vir my finale jaars projek 'n koffierooster gebou met 'n outomatiese stelsel wat die hele storie beheer het. En die projek het baie goed gedoen. Ons het al die pryse gewen wat daar was om te wen. Die besigheid het officieel begin in 2011 toe ek vir George Karatsas benader het. My besigheidsvernoot en ons het van daar af die besigheid net begin bou. Ons het met die eerste prototype begin en van daar af aan 'n produksiemodel ingegaan en nou het ons die nuwe produksiemodelle wat ons sopas in Italië bekend gestel het. Ons het nou net 4 werknemers op die oomblik. In ons gemiddelde dag probeer ons so hard as moontlik om parte van ons verskaffers af te kry. En ons vervaardig alles in huis so ver as moontlik. Natuurlik van die staalwerk en sovoorts word deur ander maatskappye gedoen en dan bring ons dit in en sit dit aan mekaar toets en verskep. Koffieroosters werk deur groenbone in 'n roterende drom in te sit wat met hitte dan verhit word. Verkieslik wil hy ook nogals baie lug daardeur trek om die rook te verwyder en so ook die chaff wat afgeskei word in die proses. En dan die profiel wat jy teen rooster, met ander woorde die hitte kurwe wat gevolg word tydens die roosterproses is baie, baie belangrik. En dit bepaal jou smaak op die eind van die dag van jou geroosterde koffie. Okay, ons unieke ding in ons nuwe Genio 6 Artisan reeks is die TMS stelsel, jou Thermal Management System. Daarmee word die gasbrander op en afgeskuif onder die drom, wat die eerste keer in die wereld is wat so iets probeer is. En dit laat ons toe om met konveksie of met konduksie te rooster. En dit bepaal ook wat se type smake jy in die koffie ontwikkel. So ons het begin met 'n 6 kg masjien. Ons doen dit nou al vir 4 jaar en in December stel ons 15 kg roosters bekend en so ook ons 30 kg masjiene. Ons masjiene is spesifiek ontwikkel vir artisan roosters, met ander woorde mense wat regtig baie aandag in hulle koffie self insit. Hulle is ook ontwerp om nogals mooi te wees, sodat hy daarom in 'n winkel kan staan en kan mooi lyk en ook 'n attraksie kan wees vir mense wat in die winkel inkom. En spesifiek in vinnige respons. So die masjien is regtig vinnig om temperatuur op te neem en so ook te verloor as jy dit nodig het. So die nuwe Genio 6 Artisan reeks masjiene het 'n volledige outomatiese stelsel en ook 'n touchscreenkie sodat die ou die ding kan beheer en kan sien wat aangaan in die stelsel. En van 'n vervaardigersperspektief af is dit baie vinniger en makliker om te vervaardig, waar die vorige een nogals 'n storie was om van die been af te kry. In Junie het ons Italië toe gegaan na die Wêreld Koffiekampioenskappe toe waar ons 'n stalletjie daar gehad het en ons masjiene uitgestal het. En die mense was mal geweest oor ons TMS stelsel. Ons het al reeds 9 masjiene internasionaal en ons behoort nog 'n paar, ten minste so 5 internasionaal te kan plaas voor die einde van hierdie jaar. Maar ek dink ons masjien vanuit 'n vroeë vervaardiger of 'n jong vervaardiger se perspektief het dit regtig goed gegaan en van daar af behoort ons die rest van die wêreld te kan tackle. Wel, om elektronika en koffie te kombineer, het ek maar gesit en regtig baie ure daarin gesit om dit reg te kry. Ek het soos 2 jaar ontwerp voordat ek met die eerste prototipe voor in dag kon kom. En wat ek kan sê vir ander entrepreneurs is, daar's baie ouens wat pessimisties is oor jou idees en ignoreer hulle net flat. Wat koffie drink vir my spesiaal maak is die feit dat jy nooit kan verveeld raak daarmee nie. Daar is so baie aspekte. As jy verveeld is met barista, met koffie maak, dan kan jy in die tegniese aspek daarvan ingaan of soos ek begin vervaardig.